Righto guys, wat sê julle? So ek het gedink, wag, kom ons doen ook die viral chocolate besigheid. So hier is die Pringles. Gaan nie groot Pringles koop vir sulke nonsens. Ek dink eers ek gaan dit like, maar ons kyk. En dan hier is die chocolate. So ja, kom ons kyk. Right, so die eerste stap gaan obviously wees om die Pringles oop te maak. Soos julle kan sien, hulle het 'n kompetisietjie, maar ons is nie hier vir dit nie. Hot and spicy. Kom ons try die chocolate blok. Haar maak ons hom oop. Pringles, ek wil praat met julle. Hoe kan ek my Pringles en so ander mense is nou so reg op. Maar okay. Daar sit ons die water op, obviously. Ons is old school, ons gaan nou nog potte mos en goedie. Van die warm water, ja, gaan ons hom net bo op die chocolatjie gooi sommer daar in die sink. Kyk daar. En tussen 15 tot 20 minute dan is hy 100% lekker pap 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 gesmelt. Daarso kan julle sien. Right, aan die begin is dit so 'n bietjie van 'n gesukkel om dit uit te kry, maar as die ding is aan die gang is, as hy aan die gang is, soos 'n ou Ford bakkie wat lank om te start, maar as hy gestart het, dan laat loop hy. Skud hom so bietjie. Lekker laat die chocolate deur beweeg. En jebo, so lyk hy, het ek besef, maar wie wat Jason, jy het eintlik net nou een chocolate te min gevat. Dat gaan nie werk nie. Toe bestel ons nog 'n enetjie 60-60, soos julle kan sien agter Checkers. Ek wag my sponsorship. Daar sit ons hom in. A few hours later, SpongeBob effect, en daai is hoe hy lyk. Soos julle kan sien, is lekker solid, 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 solid gevries. Lekker skerp messie, dan sny jy hom bo oop en dan peel jy hom net liggies af. Julle kan seker sien daar staan die Invacare. So lyk hy. Kom ons try die viral chocolate block. Hi to guys, hier so sê chocolate block. Of wat noem hulle dit ook? Okay. Right, taste test. Kom ons kyk. Soos julle kan sien, is die chocolate met die Pringletjie. Kom ons proe. Ek was goed. Ek lyk so twee nog steeds in mekaar. Vir my is dit nog nie so wow soos almal maak nie, maar is die kak, is nie bad nie, but it's like wow. Die beste ding op die aarde nie. Maar boom, ek boom nie bad nie, to be honest.